ek smal oor my plofklankies. Oh, baie. Okay, wat is jou gunsteling een? Okay, hoe voel jy oor Hy kry te min daarvan. Duidelijk. Welkom by ons in die ateljee. My ma kyk hierdie program. Ek sê maar net, mama, hy lieg. Ek beloof, ek doe nie sulke dingetjies nie, glad nie. Wat is julle span se naam? HK. GK. How's it julle? Ek's Jakes van Skert op Sarkasties. Ek drop 'n ding soos 'n springbokke bol drop. Hierdie intro. Ek maak hoe meer die video's op die internet, so gaan check it uit en lag lekker saam. Voor vandag moes elke vlogger 'n kort video met hulle kykers deel. Elke video het 'n spesiale item daarin en aan die einde gaan ons kyk watter span het gesamentlik die meeste views. Daai span gaan natuurlik wen. Hierdie is Like My Vlog. Ons twee spanne speel elke week 4 verskillende speletjies om al die vaardighede van 'n goeie vlogger te toets. In elke speletjie is daar 'n totaal van 10 punte beskikbaar. Maar sosiale media sukses gaan natuurlik oor wie jou volg. So die finale 10 punte gaan aan die span wie se vlogs gesamentlik die meeste keer gekyk is. Ons eerste video is Skert op Sarkasties in. Was jy baie sarkasties? Ek was glad nie sarkasties met hierdie video nie. Ek was 100% eerlik. Die video het gegaan oor om 'n verhouding te wees en ek dink jy kan jou eie konklusie maak waaroor ek spesifiek gepraat het. Kom ons kyk wat Jakes vir ons gemaak het. Simon. Ek het hoofpyn. Nee, raar, ek sou net wat jy doen. Ek kyk Game of Thrones sonder my begin kyk. Begin dit oor. Liefie, kom. Bye, my. Liefie, kom. Nou sê vir my, Jakes, as jy nou nie oor jou liefdeslewe vlog nie, waaroor vlog jy? Dit hang af wat my oog vang die dag, wat op die nuus is, en enigiets wat ek dink relevant kan wees tot my kykers. En wie is jou kykers? My kykers is meestal mense tussen die ouderdom van 18 en 28. So, dis nou tyd vir ons speletjies, want ek bedoel, wat is 'n vlogger wat nie weet wat aanlyn aangaan nie? Hierdie is wat maak hulle. Okay, so werk dit. Ek vra vir julle 'n vraag. As julle dink julle het die antwoord, gebruik julle buzzers. Die span wat natuurlik eerste die regte antwoord kry, kry die punt. So maklik soos dit. You're going down. Vraagie nommer 1. In watter reeks sketsvideo's het akteur Beer Adriaanse liefde gesien? Boosige ou. Dankie. Dankie, jy weet niks. 2 punte vir julle geluk. Okay, vraag nommer 2. Op watter sosiale media platform het Kylie Jenner haar dogtertjie se naam bekend gemaak? Yes. YouTube. Nee. Snapchat. Twitter. Nee. Instagram. Yes, nog 2 punte vir julle. Insta. Vraagie nommer 3, op watter WhatsApp groepie shame hierdie arme vrou? My ma. Op watter WhatsApp groepie het Margaret van Wyk haar selfie gepost? Dit moet swart terug in die hokkiegroep wees. Yes. 2 punte vir julle. Ons ding het eers. Ken jou plek, ken jou plek, nie worry nie. Ek voel so jammer vir hierdie vrou. Arme Margaret van Wyk. Ja. Jy check altyd. Vraagie nommer 4. Watter diersoort verskyn in die agtergrond van die heel eerste YouTube video met die naam Me at the Zoo? Hippopotamus. Nee. Leeu. Nee. Kameelperd. Nee. Okay, ek gaan vir julle 'n klou gee. Dit is deel van die groot 5. 'n Olifant. Dankie. 2 punte vir julle. Wie van julle het al daai eerste video gesien? Dit was voor Jake se tyd, so ek dink jy. Dit was voor Polokwane Wi-Fi gehad het, so ek. So niemand het dit nog gesien nie. Wie van julle het nog nooit van mekaar voor vandag gehoor nie? Ek het al vir Skert Chips en Greta Wheat op TV gesien en dan Okay.